maats, baie welkom by nog 'n episode van Kruin Kinikor het talent. Ja, ons is nog steeds by top 4, want niemand het verlede week huis toe gegaan. Nou ek was nou hier agter die skerms, backstage. En die deelnemers is nogal baie op hulle senuwees hierdie week. Want hulle sê hulle is nie voorbereid nie. Hulle sê hulle is nie reg vir vanaand nie. So ek wonder hoe gaan dit gaan. Ons het ook vandag weer ons 4 beoordelaars. Baie welkom. Dan gaan ons sommer begin met ons eerste deelnemer. Vandag het ons weer vir Superma hier, Rasha. Beoordelaars, vir my volgende item gaan ek vir julle wys hoe ek kinders kan versorg vir hulle pleisters plak en medisyne gee. Kom ons sê 'n kind kom daar met simptome van kopseer en keelseer. Dadelik sal ek kyk, het jy koors? Dan nee, daar's geen koors nie. Maklik. Kom ons gee 'n bietjie Kelpol, Corenza C en genoeg rus. Tweede kind kom aan met simptome van hoes, 'n keel wat krap, 'n bors wat brand. Dadelik vat ek die koorspen, meet, is daar koors? Ja, daar is. Dan moet ons dokter toe gaan om seker te maak ons kry die regte medisyn om daai koors te breek. Derde simptome, derde kind kom aan met simptome van maagpyn. Vraag 1. Skryf jy môre toets waarvoor jy moet leer of is daar 'n sport wat jy nie lus is om te gaan deelneem nie? O, dis eintlik wat aangaan. Drink 'n bietjie water, kom oor dit en gaan trek jou sportklere aan en leer vir jou toets. Sien julle, kyk na die vinnig kan ek kyk na kinders se simptome en daai probleme ook maklik oplos. Baie dankie Rachel. Beoordelaars, wat het julle van haar item gedink? Nee, wat ek dit voel vir my of jy 'n klomp sissies groot maak. As hulle soveel kla en seerplekke, nee, jy regtig bietjie toughen up a bit. Ons wil weer 'n wêreldbeker wen en dis net absolute gemors daai. Ons gaan nêrens kom met daai klomp. Ja, ek weet nie, ek dink ek is amper half saam met jou. In elk geval iemand wat so baie siek raak, ek weet nie, miskien is die huis maar bietjie bietjie op die vuil kant, ek dink ons. Ag, Rachel, ek kan sien jy wil net omgee en lief wees, maar jong, die dokter, hy is nie glad nie, maar die dokter moet maar sê wat's fout met iemand, nê? Ons moet versigtig wees om net medisyne uit te deel. Onthou, ons moet ons huis bietjie skoon maak, hoor. Ag, ja, ek kan ook, ek gaan net saamstem, ek kan. Lyk my, die beoordelaars het gedink dat Superma bietjie wankelrig hierdie episode begin het. Kom ons kyk of ons volgende deelnemer beter kan wees. Volgende kan julle julle hande bymekaar sit vir Kabouter. My volgende item wil ek graag vir julle 'n baie bekende en geliefde liedjie wat ek persoonlik geskryf het en wat Elsa toe by my gesteel het, vir julle sing. Dit kom natuurlik uit die bekende musical Frozen. Geniet hom saam met my. The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, it looks like I'm the queen. The wind is howling like the swirling storm inside. I couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. I'm the good girl I always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say. Let the storm rage on. bothered me anyway. Duidelik vandag is dit nie die deelnemers se dag nie. Maar kom ons hoor, wat sê die beoordelaars van Kabouter? Vaderland, ek het nou in die slaap geraak. Ek dink nie dit was baie goed gewees nie. So nou from me. Nog shame, ek kan sien jy het probeer, en daar seker party dele wat bietjie oukei is, maar ja, ek moet sê, was nie heeltemal so goed nie, maar baie dankie dat jy probeer het en dat jy hier is en ons is so bly. So bly. Ja, hier is my bedmusiek en ek het daarvan maar van gehou. Wat? Nee, wat? Ek het nog nooit Elsa met 'n baard gesien nie. Ek weet glad nie hoe hierdie werk nie. So vra maar bietjie dat jy 'n ander musiek item lewer volgende keer, maar Elsa kan nie 'n baard hê nie. Daai een nie. Ja nee, dit is nie vandag die dag vir hierdie kompetisie, vir hierdie deelnemers nie. So, kom ons kyk maar verder of Rian die ding kan doen. So sit julle hande bymekaar vir Rian. Okay, hier gaan ons met nog 'n grappie. Eendag was daar twee tamaties. Die een tamatie was Papa Tamatie, hy was 'n groot tamatie. En op hierdie dag was daar ook 'n klein tamatie, Baba Tamatie. En Papa en Baba Tamatie stap in die pad af, maar elke keer dan raak klein Baba Tamatie agter en dan het hy klein voetjies en dan hardloop hy agter Papa Tamatie aan. En dan kom hy by Papa Tamatie en dan raak hy weer agter en dan moet hy nou weer inhaal met sy klein tamativoetjies. Wag vir my, papa, en hardloop hy met sy klein tamativoetjies agter papa aan. En joeg, maar op 'n stadium raak Papa Tamatie so kwaad en hy sê vir klein tamatie, catch up! Ja, Rian, jy was op jou stukke vanaand. Dit was nou 'n baie goeie een. Ek dink jy het ons almal maak lag. Maar kom ons hoor wat sê die beoordelaars van jou. Oh, dit was great. Dit was so oulik. Dit was great. Yes, from me. Ek het nie geweet wat ketchup is en toe sit alles so smaak. Want daar's tomaties in Olga bottels. Ah ja, dis brilliant. Ja, dis beste este van die aand. Cute. Ja, nee, ek stem saam met die beoordelaars. Ek lag nou nog vir daardie grappie van jou. Ai, en ek dink jou sterretjie skitter helder vanaand. Ek beter vinnig oorgaan na die volgende ene, want anders begin ek weer te lag vir daardie grappie. Volgende, die laaste deelnemer vir hierdie episode is ons eie Lawrence Delport. Das ek is nog steeds hier. Ek is nog in die run. So ja, ek het gedink ek gaan vandag vir julle 'n lekker liedjie bring. Ek hoop julle geniet hom. Hy gaan so. Ekskuus. Hop, hop, spinnekop. Ek sukkel met die noot. Hop, spinnekop, as jy op gaan hierdie party stop. Hak, hak, spinnerak, die stories wat jy spin is op 'n ander vlak. Een dans en is oor die night, pas op is oor. Kyk, nee, ek dink ek gaan dit so los. Dankie julle. Baie dankie Lawrence. Wel, ek weet nie so mooi of daai spinnekop vandag vir jou in die gat gehelp het nie. Maar kom ons hoor wat sê die beoordelaars. Joe! Daai was amazing. Jy kan maar. Ja. Kom, was hy. Amazing. Ja, ek wil tog saamstem met jou. Dit was baie goed, maar ek weet nie of die keuse van die lied wat jy of ek heeltemal daarmee saamstem nie. Ek weet nie, wat dink jy, Michelle? Ek stem saam, Betty Madra. Ek dink jy het dit regtig reg daarso. Mooi gesing, maar miskien 'n ander liedjie. Nie almal hou van spinnekoppe nie. Nee, ek dink dit was oukei. Ek dink dit was oukei. Weer baie musikaal, jou spelling was hierdie keer baie beter geweest, maar net so bietjie pitchy, net so die noot, hy's daar en jy gaan net daar. So amper, maar 50 randjies vir jou. Hy moes net hop spel. O ja. Moes net hop. Wat 'n swak episode. Dit was net Rian wat goed was en die beoordelaars was mal oor hom. Maar wie se sterretjies het bietjie geval. As ek jou naam noem, kom staan asseblief by my. Vandag se onderste twee is Rian en Rasha. Ja, dis 'n grappie. Ongelukkig nie, Rian. Hoe voel julle daaroor? Ek weet nie, ek dink natuurlik my sterretjie gaan aanhou skitter. Dit is wat 'n superma se ster doen, so. Ja, maar hulle was mal oor Rian vandag. Maar hier staan hy, so iewers is daar iets wat gebeur het. Ek is mos hier om grappies te maak, so ek dink hulle maak net 'n grappie met my. Nou kom ons hoor wie se sterretjie val vandag. Rian, ek weet nie wat's fout met die beoordelaars nie, maar ongelukkig het jou sterretjie geval. Bye! Yay! Ons sien julle volgende keer. Superma is nog deel van die kompetisie, so is jy gereed? Ek is gereed. Ek het nog baie talente soos wat 'n superma het, so ek is gereed om hierdie kompetisie te wen. Sien julle volgende keer. Bye!